staan buite die Weskaapse Hooggeregshof waar 'n volbankregter pas Sanner se aansoek om wanneer daar oproerige gedrag binne parlement is, daarop te fokus eerder om op die speaker te fokus van die hand gewys het. Sanner het hierdie aansoek gebring na aanleiding wat gebeur het tydens die staatsrede op 12 Februarie. So wat dit beteken vir ons is dat ons weer op sosiale media gaan moet steun indien daar enige oproerige gedrag is om presies te weet wat in parlement gebeur het. Dis Jana Breitenberg in Kaapstad vir Netwerk 24.